Ah, you know, story by Mir of Uber. Is een van my favorite Ubers om te kom hengel. Die punt hoekom ek kom hengel is, hy word altyd skoon gemaak, al hy altyd skoop en Jacinthe hier so te uithaal en hy ry weg met 'n trekker. Die oom en die tannie is absoluut amazing. Dis regtig een van die Ubers wat baie goeie vis gee. En ek het al baie mooi vis. Hierdie vis wat jy op my kar is, hierdie 15-5 het ek hier gevang by Mir of en daar het baie mooi vis uitgekom. Te besluit ons om by Mir of 'n draai te maak. Ek is obviously Andrei en dan saam met my het ons Flo Helen. Hy is een van ons proue hengelaars en ons het besluit om 'n bietjie kom van hè. Hy's 'n papgooier. Wat is jou PB, chom? 8.4. Ek kan amper op 100% sekerheid sê hy gaan sy PB breek hierso. As hy vis kry, dink ek hy sal as sy PB breek. Ek hoop om vis te kry hier by die 15 kg merk. Dis wat ek voor mik. Waarvoor mik jy? Net jou PB seker. Man, ek wil my PB breek. As ek in die double figure kan inkom, sal ek baie happy wees. Check out. Spring hy. Oké, okay, luister, ons gaan nie nou lang gallo sê nie, ons gaan nou begin hengel. En ja, ons hoop julle geniet die houtjie. As ons iets vang. Nee, ons gaan nie blank nie. Ek kan nie weer blank nie. Oké, okay, en dan hoop ons maar die Jacinthe speel saam, maar die Jacinthe in hierdie kant is gewoonlik nogal skoner, so good luck. Dankie, good luck. Al wat ek net sê is, as jy 'n baby vang, dan moet jy vir my 5 goeie punte gee van die bille met so ietsie wat ek saamgebring het. Ek kan nie 5 goeie punte van die ekse stommer, ek kan dit nie doen nie. Ek het 'n helmet. Ek is 'n groot Bluebull supporter. Nee. Is 'n pragtige helmet. Alright. Né? Dan moet jy my gou 5 goeie punte gee van die bille. Okay, deal. As ek jou op die PB kry. Okay, deal. Ek sal dit doen. Ek sal dit doen. Sweet. Okay, wel julle, wat ek nou gaan doen my eerste gooi. Ek gaan 'n pokkeltjie gooi. Pink sweet pokkel. Met 'n pokkel harde fluit, ek verkies die harde fluit, jy behartie, sy staan mooi op. Kom ek wys gou vir julle hoe sit ek hom aan. Ek kies vir my 'n lekker groterige fluitie uit. Hulle almal is min of meer dieselfde size, maar ons 'n paar van hulle wat so oddly bietjie groter is. Haal ek my twee uit. Wat ek doen met daai pokkel fluit? Haak hom in my vishoek. Dan druk ek hom net so steelkant eerste in. Hoekom ek hom steelkant eerste indruk? Als hy hoek mooi skerp, dan staan hy so skerp vir die visse. Staan hy klaar so dat hy hulle kan haak. Dus kom ek hom steelkant eerste indruk. Kom ons haak hy tweede een in. En dan net in die oorkant van die bol. Ek hou daarvan om hulle net so oorkant bekaar te sit. Jy weet nooit, lê hy so op die grond of lê hy so op die grond nie. As daar ten minste een wat oop is. Dan hier is ons die pokkel. Wat ek net met die pokkel doen, ek skuif hom net. Hy sommer net daar oor daai fluit gaan aan in die ander kant. Ek is nie lief om pokkel te hard te veel te gooi nie, so net twee skelekke strepe. Heel duidelik, dis wat ek doen. Ja, yes, ek wens ek kon hierdie rand vir julle gewys het. Hierdie is op daai pokkel soos ek julle gewys het op die bol. 'N harde pokkel fluit met pokkel op die bol. En kyk, dit voel nie soos 'n ijslike groot vis nie, maar dit voel dan soos 'n vis wat 'n bietjie kan lyn vat. Ongelooflike mooi ran. Ek dink is een van daai mannetjies wat so 'n bietjie meer testosteron het. Kyk, my stok het nie lank gelê nie. My stok het so 41 minute gelê daar rond. So lekker vinnig bederf te word by harties 41 minute lê. Die Jacinthe is besig om in te kom hier in ons regterkant, so ek het nie baie hoop gehad dat ons nou sal vis optel vinnig nie. En ja, lyk my daar's nog ander manne aan daar aan die ander kant ook. Kom ons kry gou die ouetjie in die net en dan kyk ons gou. Hoe lyk hy? Ons het 'n pragtige vis. Hy pokkel het hierdie enetjie gevlous, harde pokkel fluit boonste hoekie en met pokkel op die bol soos wat jy gewys het. Pragtige karp, nou nie van die grootste wat ek al hier gevang het nie. Kom ons weer gou die ouetjie en kyk wat weer gaan. Meer of disappoint nooit. Dankie VW dat ons hier is. En dankie vir julle borgskap. Ek waardeer dit reeds vir julle. Kom ons kry hierdie ouetjie gou op die skaal en kyk wat weer gaan. Ons kyk wat weer hierdie ouetjie. Skaal is gesere. Sien jy nie 'n groot vis nie. 7,2 kg. Ja, dis nou nie van die grootste vis wat ek hier gekry het nie. Maar 41 minute in 'n 7,2 glad nie te versmaai nie. Ons gaan twee pikkietjies neem, gaan gou hierdie baby terugsit. Kyk hoe vet is hierdie vis. Hoe kort is hy? 7,2 kg. Dankie liewe Jesus vir die eer om hulle te vang. Kom ons sit hom gou mooi terug. Lekker vet baby. Ons sal lekker vinnig beweeg, lekker vinnig deurgaan. Waar is hy? Soos julle kan sien hier, is hierdie ding lekker besig met my. Pokkel kom regtig deur. Ek kan nie
vir julle sê hoe Pokkel sy naam wys nie. Wat ons hier het is 'n Jora. Dis al my suster. OK, ek dink ons gaan uit dam uit hardloop hierso. Wat ons hier op het is 'n Pokkelflautie. Boonstoek net die Pokkelflautie, onder het ons die Pokkelflautie met die backing, ook Pokkel, en dan met die Pokkeldip op die visvoer. As jy Lulu het nou net 'n monster gevang en hier is definitief maybe PB time. Wat is jou PB? 8.4. So staan maar daai kant. Sy PB is 8.4, kom ons kyk of sy PB breek. Absolute pressure om hier te wees, die lig raak sleg, so jy het hierdie fight gesien, kom ons kyk wat weeg sy. En sy is 13.5. Ja! 13.5. Ons wys julle van daar af. Dankie Fish. 13.5. Well done Llewellyn, hoe voel dit? Nuwe PB. Amazing. Thanks Fish. Pokkel floats, pokkel op die bol en obviously Fish se voer. Ek kon dit nie anders doen nie. Wel julle, ek kry daai vis van jou onder beheer, ons wil hom nie te lank uit hou nie. Hy swaar. Hy swaar. 'n 13.5. Well done Llewellyn. Ons gaan hom so 'n bietjie nat gooi. En dan well done op jou PB buddy. Ons sal julle. Amazing. Kom se drie vis gou terug. Kom se dit terug in die sling en dan sal ons al gou terug. Ja, yes, what a feeling. Weet jy hoe lank wag ek al hier voor? Ek weet. Oh. Okay. Gaan jou gou invat. Dis 'n punt. Dis 'n punt dat sy nie uitval nie. Kry bro, dat jy nie verdwaal nie. Ja. As hy well done, maat. Dankie. Okay. Hierdie is een ongelooflike gevoel. Harties, ek moet sê ek het baie keer hier na toe gekom en baie keer gefail. Perseverance, fish agter my. Dit is wat ons kry. Meerhof is 'n beaut van 'n plek. Alright. Let's go. Gaan roep jou oupa. Oh, hoorig. Alright. Yes, ek is gelukkig. Hey, ek kom oppak, ek huis toe gaan. What a beaut. Oh, there she goes. Yes, baby. Oh, I am so happy. Yeah. Oh, hart is jou beurt meer of jou stouter. Môre môre, ons het gistermiddag baie laat hier aangekom. Mooi vis gekry, daai 7.2 gekry en Llewellyn het daai mooi 13.5 gekry. En ons het ook 'n vroeg vanoggend ingegooi. Ek het al twee klein karpies. Ek praat van regtig twee sulke groot karpies. Dis regtig ongewoon vir harties. En my stok weer ingegooi, dadelik weer aan. En ek is hier aan met 'n beter vis. Ek sal nie sê dit is 'n ysklike groot vis nie of 'n mens weet nooit met harties nie. Maar daai pokkel kom regtig deur. Wat ek gedoen het op hierdie ene, ek het gevoel hy klein visse plaaf. Het ek daai pokkel dot net in die onderkant opgesit. So ons gaan kyk wat hy boonste hoek of die onderste hoek gevat. En dan sal ons vir julle wys waarop het hy gegaan. Hierdie vis is solid. Hy voel ten minste hy's daar. Ek hoop net ek het hom met albei hoeke gehak, een in die boude en een in die mond nie. Julle ekosisteem daar's deur. So ja, kom ons kyk hoe lyk hierdie ouetjie en wat is hom van daar af. Kyk julle. Daai vis wat nou hier voor draai en wys hoe groot hy is. Dis al glad nie wat ek verwag het nie. Hy's bietjie groter as wat ek gedink het initieel met die fight. Definitief groter. As hy daai onderste hoek gevat het met daai pokkel dot, dan wys dit my plan wat ek gemaak het is 'n goeie plan gewees. Die vis het glad nie beklei nie, maar net baie swaar ingekom en jy kan die gewig gevoel het. Dis hoekom mense harties toe kom. Jy kom harties toe, ja, jy vang nou klein visse. Maar dan as jy die sneeu kyk, daai pragtige vis. Hoe gaan jy aan die hoekie mat sit om weer gewys as veel hy lyk hy.
mooi vis. Kom vir my opsit. Okay. Kyk hier, die skaal is gezero, kyk al, hy sien die minusse. Dis wat jy wil hê. Jou skaal moet nie hier op die, jy weet, hier so op nul wees en dan het jy nog 'n wysling nie. Het moet actual gewig wees. Kom ons kyk gou wat weeg hierdie oukie. Right. 9,3. Soos 'n 9,3 mannetjie, baie baie mooi mannetjie, 9,3. Ek bly onder die 10 kilo's. Jy is oor die 10 kilo's. Ek is onder die 10 kilo's. Kom ons gaan neem gou foto's, so 'n verskriklike lang pragtige vis. Kom ons gaan neem gou foto's en wys ons vir julle lyk. Okay, julle, so ja, dis 'n pragtige vis, baie mooi mannetjie, baie baie mooi mannetjie. 9,3 kilo's, lekker lang vis. Sien hy is lekker wakker, ons het baie water gegooi, ons wil hier die vis mooi hanteer. Unhooking mat, sling. Wat jy dan doen is, jy wil hom nie te hoog oplig nie. Hier is ons hy vis, jussie. 9,3 kilo's is langlaas so zwaar. Haas hy. Kom eens kyk, of ons nog so eniekie kan neem. Haas hy, so. Ek sy rug een bykie voor en toe. So, o, ons wil hom nie seer maak nie. Haas hy. Mooi 9,3. Ek het nog my langbroek aan, ons het die geslaap gestraat. Dis goeie vriende, thanks mater, waai my vis mooi. En laat hom mooi gaan asseblief. My beste gee. Yes, dis een regtige baie mooi lang vis. Ons het gevang met die pokkel, onderste hoek. So die, ons het die pokkel daad opgesit. Ek gaan nou vir julle wys hoe ek dit gedoen. En hy het alles precies so doen. Omdat die kleinkies een bykie geplaat, het ek hy pokkel daar in die, net in die bokant gesit vir een bykie van een backing. En dis toe waarvan hy die oukie gauw het hy pokkel daar. En ja, pokkel kom nou mooi vir ons deur. Die ander stok het hy gegooi met een bykie pap en dik. Hy maak niks. Thanks maat, ek waardeer. Lekker. Gaan sy. Julle het nou die mooie 9,3 gesien wat ek gevang het, die mannetjie, die mooie lang mannetjie. Ek gaan ook vir julle wys hoe lyk die aas wat ek aansit. Ek het hom nie afgeneem om vir julle te wys nie, want dit was my toetsstok of 'n toetsloopie wat ek gehardloop het, want ek het die pokkel daar opgesit om die aas groter te maak, want ek het al heel wat klein karpies gekry vir oggend. So nou gaan ek vir julle van naby af wys hoe lyk dit. Ek het my mieliebom split hulle in 2. Visje mieliebom. Dan breek ek hulle in 2 en ek sit hulle net gou op. Ek doen dit nogal vinnig, ek sal gewind in die spoed wat ek het doen, so ja, ek gaan dit net so vinnig vir julle wys. Ek hou hom lekker mooi, laat hy mooi in die middel deur hardloop. Stoek my mieliebompie op. Gaan sy. Lyk mooi. Van daar af vat ek my mooi pokkel harde fluits. Ek kies my bietjie groter fluities uit luid. Kyk al mooi pink. Girls, dis vir julle en blykbaar vir die manne ook. Al wat ek kan doen, ek sit my grootste fluit in die onderkant. Bietjie half groter fluitie. En dan in die boonstene. Dis die een wat nou nie die dot by het nie. Sit ek hom op. En dan al wat ek moet hom doen, ek druk hom net so terug in die bal, steelkant eerste. Dan van daar af vat ek my pokkel dot van fish en dis nou wat vir my gewerk het nou met daai 9,3. Haal ek net vir my dot uit. Braai hom gauw met die vingers. So lekker braai hom net vinnig. Al wat ek doen, ek breek net so'n kwart gedeeltekie van hom af. Net so'n klein stukkie, 1/4 van hom. Dan sit ek hom hier op aan die lijn. Dan draai ek hom met my vingers op. En wat ek met hierdie gedoen het, ek het hom verskrikkelijk lang gemaakt. Kijk al hoe lang het ek hom gemaakt. En dis nou wat die vis nou gebring het. Die klein visie, sy hou nie van die grotere aas nie. En dis al wat ek gedoen het. Klein en simpel. Sommige die reis om die daad hier op sit op die lijn. Dat hy nie opglij nie. Van daar af vat ek net my pokkel, my lekker pokkel dip van ons, wat my pink sweets is, wat jy altyd so gekry het in mama's handsak. Gaan hom 'n bietjie sterker gooi, die wind tel nou mooi op. En dis precies hoe ek het gedoen het. Kyk hoe hardloop by die katrol. En hy het nog nie opgehou hardloop, vandat ek hom opgetel het nie. So 'n bietjie stywer maak. Ja, Hardie is amazing. Tjieko, gaan hy nog steeds? Jo, what a run, en nou gaat hy weer. Hierdie vis is ongelooflik sterk. Ah, draai ek om nou. Die Jacinthe is nou bezig om in te spoel van die linkerkant af en gaan van die rechterkant af. En ons vat het ons kans, maar soos hy Jacinthe inkom, so kom die vis ook deur.
Ja, die vissen is verschrikkelijk sterk. Ik weet niet of je kan zien hoe hij... Dit is weer een van die steroidsvissies van Arties. Ek weet nie wat om vir julle te sê nie, maar as ek het rol so hardloop en hou aan hardloop, ek het hom nog nie een keer kon stop nie. Ek sien al my backing hier achter. Maar draai ek hom nou weer vir die eerste keer. Een ding wat ek net vir julle wil sê as hierdie vis uitkom, hierdie vis is ongelooflik groot. Moet nie as jy die vis kry, viskoers kry nie, en dan net wil katrol en strike en die stok druk nie. Hierdie vis wil nie nou kom nie, hy druk skuins. En al wat ek doen is, ek hou net die stok, ek hou net tension op die stok en ek hou die vis. Die vis kom stadig maar seker, kom hy in, gee die vis die kans om te fight. Jy wil hom nie druk en foute maak en dan die vis van jou lewe verloor nie. So, dis al tip wat ek net wil gee is, jy weet, vaar net rustig, die vis sal uitkom, alles op sy eie tyd. Yes, please! Ja, tjie ke dik is die vis. Well done. Daar is hy. Check hier die mooie karp. Kom ons kry hem gauw op die unhooking mat en wees ons gauw vir julle. As die hele skaal is klaar gezero, kom ons kyk gauw wat weeg sy. Ten 6. 10,6 kilo's. Well done. Uiteindelik breek ek die 10 kilo merk. Hy het het klaar gedoen, maar hy 13. So 10,6. En ja, wat kan die mens sê? Great vis. Ek wil hy te lang uithou nie. Kom ons haal hy af. Ons gaan sit al in die water, ons het klaar foto's geneem. Dankie heren vir so'n geleentheid. Luister, is lekker as jy body het wat vir die vis laat gaan. Voel meer happy. Ja, maak het seker die spoel al mooi af. Die kinniekie en alles. Laat sy mooi revive is. Beloon met een mooi 10-6. Dis wow. As jy die groot vis laat gaan, moet nie net laat gaan nie, maak seker sy is in een goeie kondisie. Doen hy moeite, staan in die water, maak seker hy vis swem sterk weg. Hou hy net een bykie vast, laat sy haarself kunnen oriënteer. En laat sy weet wat sy kant toe sy wil swem. En laat sy net lekker sterk genoeg is om weg te swem. Is wil ook nie die vis laat gaan, laat sy net die dood drijf nie. So dis kom ons seker maak, sy is in een goeie kondisie en ons laat hom mooi gaan. As hy, hoe voel sy? Nee, sy kom by. Kom sy by? Ja, daar sy. Azai, kijk hoe mooi sterk zwem zijn weg. Azai, Azai jullie, kom high five mij. Meer of ja, Easter. Moet niet meer of te komen niet. Gaan zeker vis vangen, moet niet pokkel brengen niet. En ook die visje voer niet. Manche, well done. Jylik, om net te wees, hier is nie net groot vis nie, maar hier is klein vis ook. Die dag is nog een klomp van hierdie gevang. So ons gaan hierdie oukie terug, so dat hy so groot kan word, so sy boeties en sy sissies. En ja, laat ons net van hierdie vis als terug sit. So hier is kleiner vis ook, hier is nie net groot vis nie. Kom sit gauw hierdie oukie terug. Oké jylle, ons is weer aan hierso. Ja, alweer. Hier is meer vis goed vir ons. Vis is goed vir ons. Pokkel. Is al wat ek het om te sê. Ek kan nie geloof pokkel het so deurgekom nie. Wel, ek sê kan ek. Ek voel nie na een massieve vis nie. Ons kyk maar wat kom uit. Op my voorkool geblei, ek dink dit was belangrik. Bring al stadig in. Onderste hoek, is dit een wat... Is die een met die dood, ja, so is die... Gaan nou by julle wees? Pokkel harde fluit. Pokkel harde fluit met pokkel dood. Met pokkel dip. En hy is in die sakkie. En is alweer een vis. Kijk hier die kant. As ek my PB twee keer breek, mense, ons moeilikheid. Kijk hoe breed is die ding. Hier is al, vat jy vis. Oh my sister. Ok, gaan unhooking mat toe. Man, was hierdie nou een lekker fight gewees. Pokkel op die hoek,
Pokkeldot, Pokkelboldop, Boldop, sorry. En ek kan nie vir julle sê hoe lekker is meer of hierdie laaste aand sessie dag sessie. Ons is seker al by die 10 vis, Andre. Tussen 7 en 13,5 kilos. What a fish, what a place. Okay. Vele manne, julle het daar daai mooi pragtige vis gesien. Ons gaan nou die vis weeg. Onthou die tannies het die gewigte op vir die mense vir gee. So dit help nie julle strui en julle beklei en wolfight nie. Die tannie gee net die gewigte deur. So ons gaan nou vir tannie die gewig deur gee. So kom ons gee hom deur. Kom ons kyk wat weeg hy. Oh, jo, 11,3. Oeh, daar gaan my stok, daar gaan my stok. Dat is hy soort uit. Alright, ja, Tannie, ons wil Tannie en die oom baie dankie sê, wat die oever altyd so mooi skoon hou. Ons sal later 'n bietjie foto's neem. Die mens is elke liewe dag besig, haal hulle die jacinte uit, ry dit weg, gaan stoor dit op 'n hoop en later brand hulle dit. Ek kan nie dink dat daar enige ander oever is waar die mense so mooi na die oevers kyk nie. Dankie Tannie. Dis 'n plesier, julle ons probeer het ons bes. Dankie Tannie. Net julle dat julle kan sien, hier is kleiner vis ook. Kyk hierdie klein karpie. En dan dis hier stok wat nou gehardloop het terwyl ek ons al besig was met die inweeg. En dan hier is sy pragtige vis. Kom ons laat hulle gou gaan. There we go. Oh. Wat sy? Wat so? Ek het geweet ek kry my ding dit raak. Jees julle, ons het op die einde van 'n amazing session gekom. Ek weet nie of julle dit in een deel gaan kyk of twee nie. Ons moet nog sien hoeveel kamerawerk was daar. En soos julle kan sien, die bandie aan my regterkant het 'n PB gevang. Die deel was hy met hom dra en dan vyf goeie dinge sê oor die bulle. Wel, jy kan my maar moker as jy wil. Ek het niks goeds om te sê oor die bulle nie. Ek dra die hoed, ek sal dit doen. 13.5, meer of jou beauty, fish jou beauty, Pokkel was aangewees. Ek sê jou, ek kon nie verbeter vir hom nie. Ja, Pokkel het goed gewerk. Al wat ek is 43.3. Nee, is 40.3 gewees. Julle ou manne is 'n geheue werkie lekker. Nee, ek dra nou die hoed, los dit uit. Niks weggevat van die hengel af nie. Ons bring rugby nou hier in, dit raak moeilik. Het was 'n amazing session by Meerhof. Die staff was amazing. Die plek was amazing. Die tannie het mooi na ons gekyk. Het is nou officieel oor 15 minute was dit 24 uur sessie. Dan is dit 5 uur. Ons is nou op pad uit. Die vis speel nog steeds daar agter. Hulle wys nog steeds hulle is hierso. Ek voel genuinelik los vis agter. Ja. Ja. Is elemente. Yes, my you fish, that's it. En dankie vir hulle amazing. Dankie, dit was lekker. Nou vat hierdie blerrie dan met hom klaar gedra. Hopelik hulle ek hom ook een of ander tyd dra. Nobody blow! Nee, lucky chance.